Hallo, welkom hier by Farm Spice. Ons is hier naby Hoopstad vandag. Right. 'N Badger pre-plant ripper. So jy kan sien daar. Julle kan sien. Hulle gaan redelijk diep. Hulle loop krappie Chinese se gatte daar aan die ander kant van die wêreld. So kom ons vind 'n bietjie uit. Leroy Erasmus gaan my meer vertel oor die ripper bietjie en hoe die kunsmis werk en al daai lekker houe. So kom ons luister. Leroy, like it? Nee, goed hier, André. Nee, wat, rustig, die dinge hardloop. Lekker. Right, so julle is bezig om te pre-plant, ek moet sê, genoeg vog in die grond hierso. Ja, nee, is lekker nat, ons sê dan nie, moeilikheid met ondergrondse vog nie. Sê gou vir my vinnig, gee my net so vinnige oorsig oor julle boerdery. Julle is in die Hoopstad area, maar wat precies doen julle en hoe doen julle die goede? Ja, ons is maar meeste met die saaiery bezig, hoofsakelik maar mielies. En ja, ons is nou bezig om te rip en dan in dieselfde aksie sit ons klaar kunsmis ook in. Ons is met die moffie ripper bezig en dan plaas hy nou die kunsmis op twee plekke ook. Terselfde tyd so, dan haal hy dan my hele aksie uit. Dat is baie goed aan hierdie ripper, maar moffie is nou nie rarig een van hulle nie. Ek wil nog altyd weet, hoekom noem hulle dit 'n moffie ripper? Ek het hom so leer ken, maar ek reken dit gaan maar oor die twee tande wat agter mekaar loop. Dit is al seker nou maar wees, nee. Nee, maar ja, die kort en die lank is, julle gaan omtrent hoeveel diepie? So 750 mm, ja. En ja, wel, die aard van die saak het is hier die grond so kyk klippe is hier 'n probleem nie, so dit help daarom. Maar julle is nou bezig met pre-plant hier, so verduidelik my gou, hoe werk julle by jou bemestingsprogram dan nou, wat is julle bezig om te doen nie? Alright, so hier is nou bezig, hier is een bin op wat in twee gedeel is, en elke rij krij uit elke bin uit een pyp kunsmis. Ons het nou een massa mengsel product wat ons insit, ons draai so 60% van die kunsmis nou klaar insit wat ons mee pre-plant, en dan kom ons nou achterna weer met die planter, en dan volg ons nou maar weer met die planter op, en dan van die lande doen ons maar topbemesting ook. Hang nou maar af van jaar tot jaar en hoe die seisoen lyk. Nou, hierdie Badger ripper pre-plant story, nee? Nou, Badger is 'n relatiewe nuwe kom ons sê toetreder tot die mark. Hoekom het jy besluit op hierdie ripper? Ag, ek het kom al 'n rukkie saam Roan of wat ek hom ken. En ek hou van die ontwerp van die ripper en hy ontwerp hulle so dat hy lekker grondvry hoogte het. So jou stoppel het lekker vloei. Dat hy nie pak heeltyd. Ja, en pak hy nie aan mekaar nie. Ek meen is lekker lang tande en hy tel hoog op. So jy het nog steeds 'n 400 grondvry hoogte waar die stoppels kan deurloop en dan ja, dan het hy nou maar sy karretjie wat die kunsmis toedien wat hy hier op twee plekke uitgooi. Die eerste is so 150 en onder is so 250 omtrent wat ons dan nou die kunsmis insit. Nou wat een sit jy dan nou waar neer? Op 150, wat sit jy op 150 neer? Nee, dis nou maar massa mengsel, so alles is maar op dieselfde mengsel is op dieselfde plekke. Ok, so jy sit nou net daar so in en op 250 dieselfde mengsel. Ja. Ek is 100% met jou, maar jy kan, sou jy dan nou wou die een stikstof maak sou jy wou, kan jy die een stikstof maak in die ander tank, MAP of KCL, hoe dan ook al sy, en dan dien hy dit saam toe, maar apart. Nou, sê gou vir my, een van die goed op hierdie, vooral as jy nou die kunsmis aan die bokant sit, nou wat, jy sit daar so met, wat 2,5-3 ton se kunsmis vir daar aan die bokant hang, nou dit nie een groot effect op die trekkers. Ek weet, hierdie RX is nou bykie anderster, want hy is bykie anders gebalanceer, maar vooral op jou wieltrekkers, laat hy wiele begin optel nie. Nee, ons het daarmee moeilikheid met dit nie. Die tanks wat so 1250 liter per tank, so is 2,500 liter, maar ons laai so 2 ton kunsmis in, en die gewigsverspreiding is baie mooi, laat hy so naas moontlik aan die lift is. So, ons het daarmee moeilikheid, laat die trekkers sy wiele wil oplig, en al die dinge nie. Want hy tel baie punte. Nou wat ek net wil kyk hier so is, so jy het daar die fan daar bo, wat basis dan nou jou kunsmis vat, hy kom by die uittellers uit, hy het gesê, hy het een Miller systeem op, nee? Ja, hy het een Miller systeem op, en hy is ISO bas. Jy plak hom uit by die trekker in, en dan praat hy met die trekker, en die trekker praat dan ook met hom,
en jy kan alles op die trekker se skerm sien. Jy het niks extra screens, niks van daai nie. Nee, glad nie extra screens of iets nodig nie. En sê vir my, dis nou die eerste seisoen wat jy werk met hierdie spesifiek. Hoeveel hektaar het jy al gedoen met hom? Ons het nou al so 540 hektaar omtrent per rupper al gedoen. Ja. En ons is baie tevrede so ver. Die kalibrasies werk ook baie mooi uit, soos redelik akkuraat wat dit aan betref. Uitstekend. Dat is baie, baie belangrik. Nou wil ek gou hierso vir jou vra, hierdie hamertande wat jy hier voor het, ek neem aan, dis nou maar net om die grond een bietjie beter te breek, nee? Ja, die voorste tand het 'n 300 skaar op en die agterste 100 en die idee is dat hy om in 'n vee opbreek. Maar laat hy al die verdigtheid opbreek en suurstof in die grond sit. En julle sit dan hierdie kunsmis sit julle op die rye self in, nê? Ja, ons sit hom direk op die rye. En jy dan, so ek neem aan julle plan dan ook wat julle rywyd is hierso. Ons plant 901.2. 901.2, 901.2, ja, so. Treinspore wat die hele tyd herhaal. Waar lê jou voordeel rondom dit? Het gaan vir ons maar oor dat ons rib moet ons, of ek voel so, laat mense spoor moet hê vir al jou bewerkings en die spuit wat achterna kom. En ja, is maar nie lekker om skyns oor 'n ripperspoor te ry nie. Meeste mense wat het ken sal weet, jy skit redelik en hy trap maar redelik deur. So, dis maar eintlik waaroor het gaan is om maar 'n spoor te hê vir spoorverkeer. En hoe help dit met wielglip en daai tipe van goed? Ek weet jy, het is nie vir my so groot die aard van die saak is wielglip dan nie meer 'n probleem nie, jy het nou treks. Ja, dit ook, maar dis nie noodwendig dat die wielglip minder is, sal ek sê, omdat ons op die spore bly nie. Dis maar net dit werk maar eintlik net beter vir die spuit en die stroop aksie en ja. Laaste ding, jy sê jy kom nou al 'n paar jaar saam met Roan hulle. Wat is jou ervaring van naverkoopdiens as jy 'n issue het, ek meen as eisters die goed breek? Ja, nee, wat ek is tevrede. Ek het hom nog nie dat ons nie reg gekom het nie. Hy het hom altyd as haar foutjie is iewerster aan sy bereid om het reg te maak. So hy staan by sy produk. Uitstekend. Leroe, baie baie dankie. Uit, so, Leroe Erasmus hier van Hoopstad se wêreld af. Badger, Moffie Ripper, met Kunsmis tanks op. So, as jy wil pre-plan, die type van goeders, hierdie ding is ongelooflik goed gebouw. Kyk uit, ons het hierdie hele story virtual ook gedoen, so klik jy linkie boven of jy onder afhangende van waar jy hem kyk, dan gaan kyk jy bykie hoe lyk hy ookie. Is die van Farm Space af, tot volgende keer. Groete!